Ek het nou 'n moeilike ding wat ek vandag moet doen. Adam, ons jeugwerker, of Adam, hy sou eintlik vanoggend gepreek het. Toe sê hy, nou moet jy jou kans vat. Nou die van julle wat my nou goed ken, ek weet nie van die kinders nie, maar volwassenes, julle sal my goed ken, dat ek is nou nie so goed om met die Engels te praat nie. Nee, Adam is Engels, so hy het baie mooi gewerk het vanoggend, dit wat hy nou al gedoen het, hierdie stukkie. So as ek Engels praat, dan praat ek foreign. Ok, ek praat foreign. So, julle moet nou maar met my uithou vanoggend. En Adam sou hy het gesê hy wil vir my 'n toets opstel, want vir 3 jaar, bietjie langer as 3 jaar was ek nou sy mentor gewees. So ek het hom mooi geleer om Afrikaans te praat. Hy het mooi gevorder. Maar hy het die kans gehad, want mentor laat nie eers die mentee vir hom sê, ok, jy moet nou Engels praat. Goed, julle verstaan daai. So hy het nou vir my 'n toets opgestel. En ek moet nou uit Afrikaans moet ek vertaal na Engels toe. Ok, ons gaan ons net probeer. Omdat Adam nie hier is nie, het ek vir juffrou Ingrid gevra, sy is 'n juffrou. So sy gaan vir my die vrae kom vra. Ok, juffrou Ingrid, jy kan vorentoe kom. Goed, so sy gaan kom ons praat. Johan, jy kan die knoppie druk. Ok, vir die volgende. Ek gaan nie kan sien nie, dis mos hier agter my, né? Daar gaan 'n prentjie verskyn. Ek moet nou jy moet so 'n bietjie voorstaan, ek moet ons soos ek moet nou kan sien daar. Ok, daar gaan 'n prentjie verskyn. Julle mag saam met haar sê wat dit is. Dis reg in Afrikaans. En dan moet ek nou probeer om dit te vertaal. Is julle reg? Ok, goed. Eerste enetjie. Earth apple. Wat nou? Sien. Waar is jy? Hoe jy moet kry? Nommer 3. Is ook reg. Sorry, juffrou, jy moet daai kry. Goed. Okay. Right, ek het gesê earth apple, is dit reg? Wat is dit dan? Oh, wat is dit? Potato. Okay, reg. Goed. Ek is reg, juffrou. Wat sê dis daai net? Seagull. Nee. Probeer weer. Okay. Wat sê julle? Hiervan. Ek het al daai ding gehoor, juffrou. Maar dis 'n groot dier met 'n groot naam. Ek kon nie dit onthou nie. Goed. Ja. Suster. Dit maak ek nie, juffrou. Dis 'n goed suster. Reg? Dit lyk. Ek like op suster, dis reg. Wat is te maklik? Volgende een. Uistervat. INP. Nee, slim antwoord. Nee, INP. Wat is dit? Working fine. Ek sal probeer onthou. Reg. Ek weet dit begin met Muiskom. ek weet dit begin met 'n S. Stiefmouse dog. 'n stiefmouse. Kan nie wees, juffrou. Wat is dit? Ek het ons gesê het begin met 'n S. Stiefmouse dog. Staan. Okay, terug. Dis duidenslang. Garden hose. Hose pipe. Is daai net reg? Greeting in the garden. Pressing water out. Ja. Hose pipe. Ja, dis 'n hose pipe. Ghost brick. Wat is hy? Ja,
Ek het nog nie daarvan gehoor, juffrou. Gou dit. Baie dankie, juffrou. Ek gaan weer. Nou weet julle wat net. Dit kan so maklik gebeur dat jy iets kan hoor en dan probeer jy dit vertaal en dan is dit heeltemal sy betekenis daarmee heen. Nee, dit gebeur. Ja, ons al gesien. Maar het 'n regte ding gebeur verlede Sondag by ons Peterkerk waar betekenis weggeraak het wat een van die kindertjies gedink het dit is sy met die vraag antwoord wat gevra word. Dit was gewees hulle die les gedoen oor Jesus en die wyse manne wat kom kuier het en geskenke bring het. En jy moet julle mooi luister, dis kort, is 20 sekondes, so spit julle ore, okay, spit julle ore, mooi kyk en mooi luister, hier kom hy. Dit is wat hulle vir Jesus gebring het, goud. En wie rook? Ek rook. Awesome. Daar het die antwoord. Sy rook nie. Okay, dis kosbaar. Dit is baie kosbaar. Reg, ons gaan vanoggend na die baie bekende teksversie Johannes 3 vers 16 gaan ons kyk. Maar net voor ons daarby kom. 'n Prentjie, as mens hom gewoonlik wys, as ek nou daardie eystervark vir julle sou wys, dan sou julle sê eystervark. As dit vir 'n Engelse persoon gewys word die eystervark, dan sou hulle gesê porcupine. As dit in wie kan Zulu of Xhosa praat? Okay. Wat is 'n porcupine in Zulu of Xhosa? Porcupine. Okay. Right, porcupine. Is reg. Maar ons gaan nou kyk na 'n prentjie van hoe God vir ons lief is. Wat niemand verkeerd kan verstaan nie. Daardie liefde van die Here word vir ons gewys. So kom ons lees gou saam. Dit staan op die skerm. Mooi groot en duidelik dat julle dit kan sien. So ek gaan dit een keer eers deurlees en dan gaan julle saam met my dit ook sê. Want ons gaan later in die diens gaan dit ons onthou versie wees waarmee ons huis toe gaan reg so. Goed, so kom ek lees eers vir julle. God het die wêreld so lief gehad dat hy sy enigste seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Nou moet julle almal saam met my dit sê. Reg so? 1, 2, 3. God het die wêreld so lief gehad dat hy sy enigste seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Okay. Wil julle nog 'n keer gaan kyk daarna? Want ons gaan nou 6 vrae moet ons nou antwoord uit hierdie teksversie. Dis reg so. Goed. Sien julle 'n paar belangrike dinge? God die wêreld lief gehad. Hy het sy enigste seun gegee. Elkeen wat in hom glo, niemand gaan verlore gaan nie en ons gaan die ewige lewe kry as prys. Okay, het julle maar. Goed. So daar het ek al 'n paar clues gegee, maar kom ons kom gou by die eerste vraag. Ek gaan op die skerm verskyn. Okay. Oor wie gaan dit eintlik in Johannes 3 vers 16? Okay. Okay, dink gou mooi. Ek hoor Jesus. God. Jesus. Oor ons mense. Is hy enigste seun, dis Jesus. En die disippels. Hulle moes ook geluister het dat hulle was albei Jesus gelief. Die wêreld. Goed, julle het nou sommer al die antwoorde gegee. Maar wie dink julle is die belangrikste iemand in daardie vers? Heel belangrikste. God, dis reg. God is die belangrikste in die versie.
En ons sit vir hom in 'n hartjie om te wys dat God is lief. Okay? Goed, so die tweede vraag. Dit is nou 'n bietjie moeiliker vraag hierdie. Nie so maklik nie. Wat doen God? Hy maak mense gesond. Dit weet ons ja. Okay? Maar uit Johannes 3 vers 6 net, wat doen God? Hy gee sy seun. Okay. Nog nie heeltemal daar nie, Alisa, maar hy het dit ook gedoen. Kyk, wat doen God eerste? Hy het die wêreld lief. Okay? Hy het lief. Dit is ons, maak dit eers 'n bietjie nouer. God het lief. Dit is soos om leer ken. God is 'n God met 'n hart vol liefde vir, ons gaan nou hoor. Kyk. Derde vraag. Wie het God lief? Dis nou die wie. Wie is ons? Vir jou. Het jy jou lief? En vir jou? Of jy laat dit? Almal. Wie is almal? Die hele wêreld. Okay. So God het die hele wêreld lief. Maar vanaf terug. God is die belangrikste ene. Hoe sien jy nou? God het lief. En hy, ja, sy hartjie lief. En hy het die wêreld lief. Nou, julle vorder mooi. Julle is slim. Dat julle leer baie mooi daar by die kinderbediening. Reg. Wat het God gedoen om sy liefde vir ons te wys? Hy het sy enigste seun vir ons gegee. Dis Jesus. En as jy onthou daar in die Bybel ook gesê, Jesus was baie lief vir kinders gewees en vir mense, groot mense, maar hy was baie lief en gesê laat kindertjies na my toe kom en moet nie verhinder dat hulle by my uitkom nie. Goed, so. Dit was God se geskenk gewees aan ons elkeen. Dis waarom ons Kers vier, dan sê ons grootste geskenk is nie die persent wat ek kan oopmaak daar nie, maar Jesus is my heel grootste geskenk. Ja. Dan kom ons gou by die volgende een. Wat moet ons nou doen as ons weet dat God ons liefhet? Dit staan nie heeltemal daar in die teksversie nie, maar julle sal dit kan weet. Wat moet ons nou doen as ons weet? Hoe sê jy lief? Sê maar. Ons moet leef soos Christus. Wonderlik. Ja, wat sê jy? Ons moet ander mense vertel van Jesus. Nou daarby uit. Ja. Belangrik. So wat moet ons doen? Ons moet hom prys. Maar voordat jy nou vir ander mense kan gaan vertel en voor jy hulle kan prys, wat moet ons elkeen eers doen? Ons moet in hom glo. Wonderlik. So ons hart moet ook 'n plek wees waar Jesus in woon. Hy moet deel wees van ons lewe. Hy moet alles van my moet hy by my wees. Reg. En dan gou die laaste vraag. Het julle? Kom aan. Wat is die prys? Wat is die geskenk wat ons kry as ons in Jesus glo? Net gou by iemand kom wat nog nie geantwoord het nie. Jy kan nog antwoord. Ja. Die ewige lewe is ons geskenk. Nou wat? Is dit waar daar staan? Ewige lewe? Wat het tekentjie is daar? Wie ken daai tekentjie? Sê gou jy laat. Volwassenes ook, ken jy daai tekentjie? Oh my word. Wat is dit nou? Okay. Kom maar. Sê jy vir my, wat se teken is daai? Infinity. Het jy al gehoor daarvan? Julle kinders dra die hangertjies, ringetjies en goedjies. Infinity beteken, dit is 'n agvorm wat plat lê, wat aanhou en aanhou en aanhou en aanhou en aanhou en aanhou en aanhou. Okay, hy hou nooit op nie, maar dis wat die ewige lewe is. As ek, gaan gou weer terug. As ek weet God is die belangrikste God, hy het 'n hart van liefde vir ons as mense. Hy het lief. Hy het die hele wêreld lief wat ook vir ons insluit. Hy het vir Jesus gestuur as sy enigste seun
om vir ons te kom sterf aan die kruis en ons sonde weg te vat, wat dan? Dan moet ons hom aanneem, hy moet deel wees vir ons lewe en dan gee hy vir ons die ewige lewe wat aanhou en aanhou en aanhou en aanhou. Goed, maar nou moet ons gou 'n bietjie aangaan. Daar is nog 'n paar dinge wat ons leer uit hierdie gedeelte uit. En wat gaan julle hoor? Tannie Marlies het net nou gesê, ons mag ons hande in die lug steek, soos daar by die wêreldbeker eindstryd. Nou wys dan, wie van julle het almal rugby gekyk daai dag? Okay, so klop. Okay, ek sien die volwassenes het glad nie gekyk nie. Hulle het tuinwerk gedoen, hulle het goed gebak, al daai dinge. Wie het almal rugby gekyk? Ja, dit lyk beter. Ek skien, ons het 'n ondersteuningsnetwerk gehad in Heidekoppie vir die bokke daar in Japan. Goed, so toe. Okay, kom ons vat eers. Toe maar Piet die eerste 3 druk. Wat het julle gemaak? Is dit wat julle gemaak het? Yay! Hey! Wat het julle gemaak? Okay. Wie het opgespring? Nou maar toe laat ek sien. Wat het julle gemaak op wie die druk? Hey, okay, wonderlik. En ek weet, ek het sulke voetjies gehad soos Chess en Kobbie. Verhardloop en hy, fuck! En toe maak julle? Die word gevrekte skaal. Nee, ons raak opgewonde. Nou as ek vir julle sê, as jy vandag hoor, soos jy al baie keer gehoor het, God het my lief. Dankie dat jy ons ja. Wat maak jy? God het jou lief. Ja, amazing. God het ons elkeen lief. Maar nou wil ek gou verder aangaan, as ons weet, die Here het ons lief, dan moet ons ook rondom ons kyk, dan besef ons daar is 'n klomp mense wat nie die Here ken, klomp maatjies en volwassenes saam met wie ons werk in skool. Jy het dit net nou gesê, jy het ons vir ander vertel, of het, jy het gesê, hy het gesê, skiet op, raak dit nie mekaar, jy het gesê ons moet vir ander vertel, ons moet gereed wees as iemand sy hart wil oopgaan, wat eers koud was en toe was vir die Here, dat jy vir hulle kan vertel, Jesus het jou lief. Jy sal nooit verlore gaan nie. Jy is nooit alleen nie. Hy is altyd by jou. Hy sorg vir jou. Ja, die Here het jou baie, baie lief. En mens moet daai ene keer druk gee. Okay. Belangrik, julle kry die geleentheid hier in die erediens en by die kinderkerk om te leer van Jesus se liefde. Julle lees die Bybel daar, julle bestudeer dit, dit word vir julle geleer en daarom is belangrik dat ons Bybel sal lees. Want hierin kom sê die Here vir ons kosbare dinge. Hoeveel beloftes is hier in die Bybel van die Here? 10, okay. Let's go. Wie geef my 'n hoër aanbod? Ja, 80. Baie dankie ons daar bietjie. Wie gee my 'n hoër aanbod? Ja. 30.000. Jee, hy kom nou. Wat jy by doek geleer het of jou pa jou ma nou vertel. Dis reg. Ja. 33.000, min of meer 3 dan. Okay, ek sê dit altyd by 'n doopgeleentheid, so die boodskap wat nou deur gegaan, né? Of jy geluister toe Sussie gedoop is, né? 33.000 beloftes in die Bybel waarvan baie sê God het vir Abraham lief gehad, hy het sy ander groot leiers het hy lief gehad, hy het die volk Israel lief gehad. En ons het nou vanoggend Johannes 3 vers 16 het ons gelees en gehoor, God het die wêreld lief gehad. Deel van God se belofte te sê, hy het baie, baie lief. En dis die boodskap wat ons tot verander moet gaan wys. Jy het gesê, jy het gesê, ons moet gaan lewe vir hom. Nou wie het dit gesê? Okay, iemand het gesê, ons moet gaan lewe vir die Here. Okay, so jy moet gaan lewe vir die Here, dat ander mense kan sien, en as hulle vra, dan kan jy vir hulle vertel daarvan. Nou ek wil by julle hoor. Het julle al van die mamas en papas en oupas en oumas en tannies en ooms wat al gehoor wat sê, ons nou klop goed gehoor in 'n neutedop. Het julle al daai ding gehoor? Wat ons sê, in 'n neutedop. Wie van julle weet wat 'n neutedop? Okay. Weet julle volwassenes almal?
ek oorval. Wat beteken dit in 'n neutedop? Alles saamgevat. Baie mooi. So ons het 'n neut vanoggend wat ons moet oopbreek. Nee, sodat in 'n neutedop is daar vir ons 'n kosbare boodskap wat ons moet na gaan kyk. Ja, soos julle reg om te aan of te kyk. Daar is ons neutedop. Okay, julle kan lees net van 1 af. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, kan julle onthou wat die prentjies beteken? Wat is daai? Okay, daai enetjie. Ja, daai enetjie. Hy is God het net hy lief. Daai enetjie. Hy het sy enigste seun gegee sodat elkeen wat op aanneem, nee, elkeen op aanneem. Wat sal ons geskenk wees? Die ewige lewe. Goed, so kom ons probeer dit gou so sê. Ons begin daar by 1. 1, 2, 3. God het die wêreld so lief gehad dat hy sy enigste seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Julle kom julleself aan die hande klap gee. Wonderlik. Okay, kom ons doen dit gou nog 1 keer. Ons vraag ons vir die volwassenes om dit vir ons te sien. Okay? Goed. 1, 2, 3. God het die wêreld so lief gehad dat hy sy enigste seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Nou julle kinders, God het die wêreld so lief gehad dat hy sy enigste seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Wonderlik. So daar het julle die boodskap van die dag in 'n neutedop. Nou wil ek gou oorgaan. Ons gaan vanoggend saam nagmaal vier. Die orkes, julle kan maar nader kom asseblief. Daar is, weet julle wat is 'n simbool? Ja, soos infinity is 'n simbool. Wat sê jy iets wat aangaan en aangaan. Daar is ons 3 simbole wat vir ons sê wat ons laat dink aan Jesus. Wat is die een groot simbool wat ons altyd aan Jesus laat dink? Die kruis. Die visie, dis iets anders die jaar, dit laat ons so dink. Die van julle wat nou Grieks ken, die visie wat julle al gesien het, is Ethos, Jesus Christus, Hoios, Theos, Soter. Jesus Christus, die Here is ons redder. Maar dis nie die een wat ons nou kyk volgende. Die ander het gehoor daar agter? Kruis. Goed. Die kruis is die enige groot simbool wat ons laat dink aan Jesus. Nou as ons aan die nagmaaltafel kyk, wat is die ander 2 simbole wat ons laat herinner aan Jesus? Sy liggaam en wat is daar op die tafel van die simbooltjie daar? Die brood, reg. En Alicia? Okay. Goed, en dan die wyn. Ons gaan vanoggend druiwesap doen. Okay. Ons het vanoggend vir julle onthou is. Maar die druiwesapie en dit is die bloed van Jesus Christus. Nou, daar het ons die 3 tekens. So ek het nou klaar gehoor, hierso, die brood is die liggaam van Jesus Christus en die wyn of die druiwesap is die bloed van Jesus Christus wat ons skoon was van ons sonde. Hy het gesterf aan die kruis. Hy het sy lewe stikkend gemaak sodat elkeen van ons kan lewe vir ons sodat hy sê en op die ewige lewe kan hê. Reg. Ek gaan gou vir ons dat ons kyk na die nagmaal self. Goed. Vanoggend gaan ons na 2 goedjies kyk van die nagmaal. Die nagmaal is onthou-ete en die nagmaal is 'n vorentoe kyk ete. Reg. So as ons sê die nagmaal is onthou-ete, dan sê ons daar is brood en daar is druiwesap vanoggend en dit laat ons onthou. So wat maak ons? Onthou-ete is, jy kyk ons nou eintlik terug, né? Ek sien julle raak, is reg? Maar ek kyk ons nou oor my skouer terug en ek kyk ver terug en ek sien daar op Golgotha op die daar staan die kruis van Jesus Christus. En dit laat my onthou
dat Jesus daar vir my en vir jou sondige sterf het. So, as ons vanoggend nagmaal gebruik, as jy 'n stukkie brood van, dan dink jy terug, Jesus se liggaam is stikkend gemaak, ek onthou hy het dit gedoen sodat ek kan lewe. As ek 'n stukkie druiwesap vat, dan laat dit my dink aan Jesus bloed wat gevloei het, daar in die kruis op Golgotha, en as hy so afgaan in jou keel, dan sê jy, dankie Jesus dat die bloed my skoon was, en dat ek die kind kan wees. Maar die nagmaal is ook vir ons 'n vorentoe kyk ete. Dit is wat ons net nou gehoor daar in Johannes 3 vers 16. Ons kyk ver vorentoe, want het gesê, elkeen wat in hom glo, sal die ewige lewe kry as 'n geskenk. Dis wonderlik om dit te kan weet. So ons kry die ewige lewe. Wat Jesus? Hy het gesê, as ek hemel toe gaan, met 'n belofte, nog 'n belofte, een van die 33.000, dan kom ek weer terug, en dan gaan ek vir julle kom haal by my te wees. Daarom sing ons 'n lied ook, as hy weer kom, kom haal hy sy kinders. Is dit nie spesiaal? As jy 'n kind van wie Jesus is, dan haal hy jou ewig by hom wees. Dis wat die nagmaal ook vir ons sê. Hy gaan ons kom haal, en ons gaan vir altyd by hom wees. Goed, so, nou gaan ons, terwyl ons so sit, gaan ons hierdie lied sing, God is liefde, en die tafel gaan in gereedheid gebring word, en by my gaan oom Steven, en tannie Louise, en Francis, en Stef, en Ella gaan by my vanoggend by die tafel kom sit. So as die tafel afgehaal is, dan kan julle by my aansluit. Goed so, ons gaan nou nagmaal, ons gaan nou maar bid, na hierdie liedjie gaan ons bid, en dan sê ons wil graag hierdie ete saam geniet. Kom onthou ete, en vorentoe kyk ete. Reg. Gemeente, kom ons sing hierdie lied saam. God is liefde, juist ons harte, en bedankt wat liefde doen, dat hy ons zeer gestuur het, om ons zonde te verzoenen. Hy wat eerste lief gehad het, het de liefde ons gegeven. Nou kan ons zijn God geboren, bij die bron van liefde leer, bij die bron van liefde leer. God is liefde, juist ons harte, en bedankt wat liefde doen, dat hij ons zeer gestuurd heeft, om ons zonde te verzoenen. Hij dat eerste lief gehad heeft, heeft de liefde ons gegeven. Dan kan ons zijn God geboren, bij die bron van liefde leer, bij die bron van liefde leer, bij die bron van liefde leer. So maar net gou so 'n boodskap, dis ons nou vandag familie nagmaal of gesins nagmaal. Julle sal sien dat hier in elke bordjie is sulke langer broodjies. Ek vra dat u hoof van die huis so 'n broodjie sal neem, of dit nou 'n pappa of 'n mamma is wat die hoof van die huis is, en jy gaan dit vir jou gesin breek en uitdeel. As julle sê maar 'n paar vriende is wat saamgekom het, is julle ook welkom om dit sommer met mekaar te kan deel. Daar is nog enkel broodjies
as jy dit so wou geneem het, alleen enetjie. En dan is daar net drywies af vanoggend, so jy hoef te wonder te raai wat jy gaan kry nie. So dit is daar. Kom ons bid net gou eers saam en dan gaan die tekens uitgedeel word. Here, baie dankie dat ons vanoggend hier by hierdie onthou ete kan wees en 'n vorentoe kyk ete. Ons wil vir U eer, Here, en vra dat U vir ons net kom wys weer hoe lief U regtig waar vir ons is. Ons het gehoor in Johannes 3 vers 16 en nou wil U dit vir ons sigbaar kom wys met hierdie tekens van brood en met druiwesap. Here, kom seën vir ons as ons hierdie ete saam gaan geniet. In U naam wat ons het Vader, Seun en Heilige Gees. God se kinders sê amen. Goed, so die tekens gaan uitgedeel word. Vang dit, onthou dit, sodat ons dit saam kan gebruik. I keep finding voices in my mind that say I'm not enough. Every single lie tells me I'm never measure. I'm only just someone very high and very low. Remind me once again just who I am, because I need to know. Oh, you say I am loved when I can't feel a thing. You say I am strong and I think I am weak. You say I am held when I am falling short. When I don't belong, you say I am yours. And I believe, oh I believe what you say of me. I believe the only thing that matters now is everything you think of me. You I find more worth in you I find my identity. You say I am loved when I can't feel a thing. You say I am strong and I think I am weak. You say I am held when I am falling short. And when I don't belong, oh you say I am yours. And I believe, oh I believe what you say of me. I believe, taking all I have and now laying it at your feet. You'll have every failure, God. You'll have every victory. You say I am loved when I can't feel a thing. You say I am strong when I think I am weak. You say I am held when I am falling short. And when I don't belong, oh you say I
hoor, is daar iemand wat dalk nie 'n broodjie gekry het individu nie, of 'n familie wat nie 'n lambbroodjie gekry het nie? Iemand wat dalk nie druiwesap gekry het nie? Wonderlik. Baie dankie aan die dienswerkspan. Dit kan julle plek neem. Maar die Vrydag voordat Jesus gekruisig is, was die donderdag aand gewees, was hy en sy disippels was by mekaar gewees. Julle het net nou gesê, een van julle geantwoord is, die disippels is ook deel van Johannes 3 vers 16 verseker. En Jesus was saam met hulle daar gewees, en hy het brood gevat, hulle, dit was die ete gewees wat hulle geneem het, hy het die brood gevat, en daar staan, hy het sy Vader gedank ook vir die brood. So kom ons, dis soos die ete vandag, so kom ons maak die brood toe. Here, al gaan ons net 'n klein stukkie brood vanoggend eet. Net so 'n klein kroeseltjie. Maar mag jy die simbool van brood vir ons sê, dit wys na u liggaam wat gebreek is. En daarvoor sê ons vir u baie, baie dankie. Dankie dat u gehoorsaam was en dat dit vir ons nuwe lewe gebring het. Ons wil hierdie broodjie eet en daarmee saam ons lewe vir u gee en u loof en prys en eer. Amen. Die brood wat ons breek is die gemeenskap om deel te hê aan die liggaam van Jesus Christus. Daarom neem die broodjie, glo dat Jesus se liggaam gebreek is vir jou en dat hy al jou sonde ook daarmee wegvat. Terwyl hulle geëet het, was daar bekers wat hulle omgestuur het, elkeen het sy eie glas gekry nie. Ons vanoggend, omdat dit so baie is, het ons nou maar elkeen 'n glasie. Maar Jesus op stadium toe nog 'n beker omgestuur is met van die wyn, het hy gesê, ek gaan môre doodgaan. Maar as julle nou hierdie beker gaan drink, dink daaraan. Dis om onthou teken van my bloed wat gevloei het daar op die kruis tot 'n volkomme verzoening dat al jou sonde gaan al die sonde wegvat. So kom ons maak die boterham, dit ons net van eers saam. Jesus, baie dankie dat u weer eens gehoorsaam was tot in die dood. Dat die liggaam net gebreek is nie, maar dat die bloed ook uit die liggaam uitgevloei het. En ons glo, Here, dat hierdie bietjie druiwesap vanoggend vir ons daaraan laat herinner dat ons skoon gewas word van al ons sonde. Daarom sê ons baie, baie dankie vir hierdie bietjie druiwesap. 'n Kosbare teken wat u vir ons kom gee en kom wys het. In u naam bid ons dit. Amen. So neem jou glasie, drink daaruit en glo dat Jesus al jou sonde wegvat. As ons nou hierdie tekens geëet het, hierdie simbole van brood en van druiwesap wat vir ons vertel van wat Jesus gedoen het, dan wil ons vir hom uit ons hart uit dankie sê. En gaan ons nou met 'n lied afsluit wat ons sê, elke dag in die week gaan ek voluit lewe
vir die Here. Maar kom ons bid net gou, julle kan gou staan, dan gaan ek 'n kort gebed doen, en dan gaan ons saam afsluit met 'n laaste lied, This is the Light of Mine. Kom ons maak die oogies toe. Maak die oogies toe. Jesus, baie dankie vir die brood en die druiwesap. Dankie dat U ons kom geestelik 'n groot ete kom gee, wat ons kan versterk hier in ons binnekant. En gee dat ons voluit vir U sal lewe, dat ons lig sal laat skyn, Maandag, Dinsdag, Woensdag, Donderdag, Vrydag, Saterdag en ook op 'n Sondag. Ons loof en ons prys en ons sê vir U baie dankie vir die groot prys wat U vir ons gegee het, God as Vader, en die groot prys wat ons gekry het, die ewige lewe. Ons sien daarna uit. Ons eer U Vader, Seun en Heilige Gees. God se kinders sê Amen. Goed, kom ons sluit lekker af met This Little Light of Mine. En ek gaan vra, die kinders van julle gaan weer in die paadjie kom staan. Vinnig. Dan gaan ons sing gewoonlik sing ons by die mamas en die manne sing gewoonlik aan 'n mande en dan sê die vrouens I'm gonna let it shine. En dan gaan ek vra, kan ons groot mense luister gaan? Kan hulle vinnig paadjie toe gaan? Mond toe weer beweeg. Mamas en papas gaan sê, groot mense gaan sê aan 'n mande en dan gaan die kinders vir ons antwoord. Gaan julle luister vir Timmy? Timmy gaan saam met die kinders sing, is dit reg? Nee, jy gaan so saam met die kinders sing. Is dit aan 'n Monday? Mamas en papas, aan 'n Monday? Kinders? On a Tuesday? Okay, so oefen net gou voor die tyd, is julle reg? Alright, so die mamas en die papas gaan sing on a Monday en dan gaan die kinders sing Gonna Let It Shine en waar dit geel is, sing almal saam. Is dit reg? Okay, is julle reg? This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. On Monday, gonna let it shine. On Tuesday, gonna let it shine. On Wednesday, gonna let it shine. On Thursday, oh yeah. On Friday, gonna let it shine. On Saturday, gonna let it shine. On Sunday morning, gonna praise the Lord. Let my little light shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. Let it shine, let it shine, let it shine. On Monday, gonna let it shine. On Tuesday, gonna let it shine. On Wednesday, gonna let it shine. On Thursday, oh yeah. On Friday, let it shine. On Saturday, gonna let it shine. On Sunday morning, gonna praise the Lord. Let my little light shine. On Sunday morning, gonna praise the Lord. Let my little light Alright, wonderlik. Dankie dat julle hier was. Ek hoop julle het dit geniet en julle moet 'n lekker dag verder hê. Sterkte vir die week, vir die eksamen wat voorlê en ons gaan leef, soos nou gesê, soos liggie wat skyn. Julle kan julle hande so uithou om God se seën te ontvang. Die Here is voor jou om die paadjie wat jy moet loop om dit vir jou mooi gelyk te maak. Die Here is agter jou om te keer dat die duiwel nie jou vreugde en jou nuwe lewe beheer kom steel nie. Die Here is onder jou. En daai tye waar dit moeilik met ons gaan, dan draai hy vir jou. Die Here is langs jou om jou in sy arms toe te vou. Die Here is rondom jou om jou te beskerm. Die Here is binne jou om jou te lei deur sy Heilige Gees. En die Here is bokant jou om jou te seën vandag, môre en totdat ons infinitief vir ewig by die Here gaan wees. En God se kinders sê, Amen. Julle moet 'n lekker dag hê. Be blessed.